So, ek gaan begin, my naam is Izak de Vries. Dit is 'n baie lekker voorreg om julle hier te verwelkom vandag. En om dan te praat oor en met van ons 4 groot krimigeskrywers wat toevallig vroulik is. En ek wil eintlik daarmee begin, want dit is nou 'n vraag wat ek nou nogal het. En ek wil gaan begin met jou, Karin. Een van die vrae wat ek nou eintlik het, is vir een ding om te sê, okay, dit is nou gister was Vrouedag en ons het nou 4 vroue hier, maar die vraag is uiteindelik, jy vooral skryf ongelooflik goed oor 'n mans wêreld. Is dit relevant om te praat oor vroueskrywers? Is dit relevant om 'n paneel vroue hier te hê, al is dit dan nou in terme van Vrouedag? Ek weet byvoorbeeld as jy vir Helen Moffat sou kry, die van julle wat Helen Moffat ken, ek wil kyk as jy nou praat van hashtags, ek wil sy allerhande vreemde hashtags vir Vrouedag spreek, want sy sê net dat dit is eintlik flagrant verkeerd om Vrouedag te vier op die manier waarop ons te doen. Wil jy dat kommentaar hier wat daarop praat? Dis klomp vrae en dit is gelaaide vrae. Ek gaan by 'n kant begin. Dit is, kom ons ek... Sy naam. Is dat oude? Hoekom? Kan allemaal hoor. Hoekom is ek meer thuis in 'n mannewêreld? Met 'n manlike hoofkarakter en met sterk manlike karakters. Dit het maar te doen met my agtergrond. Ek was veronderstel om 'n man te wees. En hier is nie 'n transgender confession nie. Dit is gewoon, ek moes die seun in ons familie gewees. My pa was verskriklik teleurgestel en ek het groot geword met die verhaal dat my pa en my nie eers gekom kyk het nie, toe hy hoor is 'n dogter, toe draai hy die foyer van die hospitaal op en hy loop weer weg. En natuurlijk het my gekrenk vir my lewe, res van my lewe. Grappies, maar nee, ek moes die seun wees en ek het groot geword met die idee dat ek die seun moes gewees het, maar natuurlijk toe arriveer die seun, my broer kom toe na my en dit was 'n vreeslike groot wedstryd altyd in die huis tussen my en my broer, wie is die sterkste, die vinnigste, die beste met karretjies speel en so aan. En toe ek my volwasse lewe betree, het ek natuurlik in 'n mannewêreld ingegaan. Ek het as politieke joernalis was dit in die 80er jare, vroeë 90er jare was ek hoofsaaklik 'n mannewêreld gewees. So ek is heeltemal tuis daarin, ek ken dit baie goed, ek verstaan mans, dink ek tot 'n sekere mate. My standaard grappie oor mans is dat dit is maklik om mans te verstaan, want dit is maar eenvoudige skepsels. Maar ek is mal oor mans, ek is dol oor mans, ek is dol oor die energie van mans, ek is dol oor, ek is 'n voorstander van mans in 'n gesonde samelewing. Ek dink dit is noodsaaklik dat ons in die sakelewe, in die gewone lewe, en so ook die manlike energie. Wat my terugbring by Vrouedag. Vrouedag is wat my aanbetref. Ek dink vroue het gearriveer in sekere in die middelklasse en sosio-ekonomiese middel- en hoërklasse het vrouens gearriveer. Ek dink nie dit is meer nodig om regtig so vreeslik te kampveg vir vroue nie. Die wêreld is ook die plafon, glasplafonne is deurgebreek. Ek dink vanaf 'n sekere vlak na onder toe werkersklas en so aan is daar nog baie wat gedoen word vir vroue. My ding is dat dit is tyd dat ons 'n mannedag het. Ek dink ons probleem op die oomblik lê by mans. En die mans in ons samelewing en wat word van hulle en hoekom is hulle so aggressief. Dis vroue wat mans groot maak. So, maar in elk geval.
ek gaan nie 'n hele politieke kommentaar hier lewe nie, maar jy het nou jou voet daar aangesit. Ek het gevra, ek wil nou met my collega Bettina hier so getrek, want ek het, wat is jou opinie oor? Nou moet ek daarom net ter verdediging sê, Bettina was deel van 'n paneel saam te stel, so as sy dit te krities is, maar ek wil toch hoor, as jy nou op die keper sou beskou, ek wil die hele idee van, om op het wat vrouwen saam te stel, spesifiek oor vroueskrywers te praat, ek wil vertel 'n bietjie vir ons daaroor. Ik voel amper ek wil repliek lewer op wat miskien moet ek denk, die oomblik 'n mens 'n stukkie voorinvoeg aan enige beskrywing, dan is jy besig om mense in 'n gitter te sit. As jy sê, in plaas van net skrywers, jy sê vroueskrywers, of jy sê swart skrywers, of wat ook al, dan is jy onmiddellik besig om te sê, jy is nie die norm nie. En dis iets wat ek dink ons behoort te verander. Maar die feit dat daar 4 van ons hier so sit, almal suksesvolle speelskrywers en die speelwêreld te bitter onlangs was maar 'n menswêreld. Sê reeds dat dinge aan die verander is. Dat daar 'n beweging is weg van vroue skrywers. En dat dit almal eintlik maar skrywers is. En kêrels is die uitsondering in dat haar hoofkarakter 'n man is. Wat vir my interessant is, wat mense kan nou sê oor cultural appropriation en al daai goeders. Maar dat is het ons alcohol. Ja, nee, dat is een ander ding wat mense ook maak. Maar om terug te kom na die vrouwendigting, en ek dink die manier hoe Vrouwendag gevier word, hoe dit op die oomblik in Suid-Afrika gedoen word, kort aanlig. Maar dat daar 'n dag behoort te wees waar ons behoort te kyk na vroue se regte spesifiek. Dit daaroor het ek gaan twyfel nie. Daar is nog baie en ek verskil van jou in bestuursposte, die meeste bestuurders is mans, nog steeds. Die ceiling het miskien bietjie meer deursigtig geraak, maar dit is nog steeds daar. En dis die probleem. Die oomblik ons nie, ek weet nie, ons het hierdie gesprek al baie gehad. En ek dink ons het hier kom op besluit to agree to disagree. Maar daar is so groot ruimtes. Ja. Daar is nog groot ruimtes vir verbetering. Maar nou Bob dis hoor, dis 'n baie aktiewe, ek wil sê die Andrews was gister reg om te begin boksies. Ek dink ons is dit. Ek het nou net gesien nie, sy sê nie. So daar's nog baie wat kan verander, daar's nog baie wat kan verbeter. As ek kyk na die kerkwêreld byvoorbeeld waarin ek nou beweeg, en die regswêreld, daar is gelyke getalle mans en vroue wat studeer. In regte byvoorbeeld is daar die meer vroue wat regte studeer as mans. Maar as jy gaan kyk na wie ingestel word, en as jy kyk na wie bevorder word, dan is dit nie noodwendig die vroue nie. En daai voorkeur wat nog steeds aan mans gegee word. Ons het nie 'n mannedag nodig, want 364 dae van die jaar is Ja, ek sal nou nie vir Karin aanvang oor hierdie onderwerp, denk ek sit aan Bettina se kant. Nee, kom ons gewoon terug by die skryf. Het is baie interessant, 'n stuk navorsing wat Goodreads gedoen het, vir hierdie jaar denk ek, het gewys dat van nuwe vroulike crime writers gaan 80% van die lesers van vroue wees, of dit is die geval, dit is vroue. En dit is ook interessant, dit is 'n ander artikel wat ek gelees het in die Atlantic wat vir die jaar verskyn het, was dat al blijkbaar, en ongelukkig kan ek nie die naam onthou nie, want dit is nie so bekend nie, of dit is nie seker bekende name nie, maar daar is soos wat dit voorheen was, die geval was, en nog baie onlangs met Jackie Rowling, dat vroue mansname gebruik, is daar nou 'n geval van al hoe meer mans wat vrouwename gebruik om crime te skryf. Daar is selfs 'n man wat 2 name gebruik. Een is sy mansnaam en dan hy 'n vrouenaam, 'n vroulike skrywernaam geskep, omdat sy uitgewer vir hom gesê het, maar ons soek 'n hoofkarakter wat 'n vrou is. So daar die mense het 'n bietjie verander. En die interessante ding van J.K. Rowling, ek wil naam genoem het, is dat haar naam is Joanne.
en sy het nie 'n kei nie. Ja, die kei verwys na Kathleen wat haar ouma se naam is. En toe sy die Harry Potters geskryf het, daar uitgehoor van gesê, maar daar gaan taamlik, jy weet, seuns en dogters gaan belangstel in die boek, maar dan moet jy verkieslik 'n neutrale naam hê, en daarom is dit nie onder Joanne Rowling geskryf nie, maar J.K. Rowling, so dat dit 'n neutrale naam kon wees vir die skrywers. So, jy weet, uit die aard van die saak vind ons dit nou vreemd om daaraan te dink, want ons weet nou wie J.K. Rowling, maar toe gaan skryf sy crime onder die naam Robert Galbraith, jy weet, so sy, maar sy het 'n manlike hoofkarakter, jy weet, so dit maak sin. Die interessante ding, as ek presies wat ek gaan 'n bietjie aan is dat in haar eerste Robert Galbraith is daar 'n verwysing na die karakter wat in 'n manstoilet instap en dan kommentaar lewer oor hoe dit ruik. En van die resensent het gesê dat 'n vrou sal so waardering hê, maar nie 'n man noodwendig nie. So, nee, die ander interessante ding is volgens Volgens FBI-navorsing, as ek julle nou begooi met navorsing, is 70% van die victims van reeksmoordenaars is vroue. So ek dink, jy weet, dat 'n mens kan maar praat van vroue crime skrywers of die uitsondering maak of die etiket gee. En dit is interessant, want ek het met jou iets gepraat voor die tyd, en 'n paar dae gelede ons in Franshoek in 'n paneel wat sy gelei het, en toe ek juist die vraag gevra, is dit nodig om paneel te hê vir net vroue skrywers? Maar ek dink dat dit is interessant, jy weet hoe die wêreld ook verander, en dat ek dink dat vroue karakters, so as mens nou praat oor jou vroulike karakters, dink ek is taalkundig was dit altyd meer korrek om te praat van vroulike skrywers, wat nie reg klink nie, maar as mens praat oor karakters, dan vir my was dit belangrik om 'n vroulike karakter, of 'n vroue karakter as die hoofkarakter te kies, omdat dit sy speurder is, en sy is 'n adjudant, offisier, en die meeste vroue wat ek teekom in die polisie met wie ek praat vir my navorsing is vroue, en is die meeste mense wat teekom is vroue, en die adjudant offisiere wat ek mee praat is gewoonlik om vroue, en selfs stasiebevelvoerders is alle meer vroue. So daar is 'n verskywing besig om te gebeur in die polisie waar vroue 'n belangrike rol speel, as jy maar in die 60 jaar. Net op die laaste ding wat ek wil sê is, ek het eergister aan na The Wife gekyk, en dit het my te laat dink aan vandag se sessie, weet waar die vrou die skrywer was van die Nobelpryswenner, en dat sy juist die advies gekry het in 1960, dis nou fiktief, ja, in die saak, maar waarskynlik, dat sy as 'n vroue skrywer saam met Ernst Comley, so jy weet, so ek dink dit het verander, ek dink dat haar rol het verander, hoewel ek dink dat ons sit nog steeds vandag met resensente wat meestal manlike resensente is, met boekeredakteurs wat meestal manlik is, en wat uit die aard van die saak dink, soms behalwe met die uitsondering van Jonah in ons midde, sou ek sê, toch soms deur 'n lens kyk van 'n nou omstrede mag wees, van 'n manlike lens met present company experience. Dankie, Irna. Ja, wat vir my interessant is, ek verkies om vrouelesers vroueskrywers boeke te lees. En ek verkies dit, en dit is nou spesifiek, as mens kyk na domestic noir. Ek lees nou op die oomblik baie daarvan, dis 'n trend, en ek hou daarvan om trends na te vors en te sien waar jy dit gaan. En van die mans wat dan nou, en spesifiek die ding wat julle nou raak genoem het, van die mans wat vrouwename gebruik, is baie sterk in domestic noir. En jy kan dadelik sien, hierdie skrywer verstaan nie 'n vrou nie. Manlike skrywers verstaan nie vroue. Dit kan die teenoorgestelde kan ook waar wees. Ek verstaan nie mans nie. Ek beny julle dat julle mans verstaan, ek verstaan hulle nou weer glad nie. So miskien jy sommer hulle eenvoudige seks is. Ek hou glad nie van die
etiket vroulike skrywer nie, maar dit sê vir jou, die subtekst is, hy, kan 'n vrou ook misdaadfiksie skryf. Dit is die subtekst daarvan, so ek hou nie daarvan. Maar dit is so dat 'n vroulike inslag is anders as 'n manlike inslag. Ek verkies toevallig vroulike skrywers, ander mense verkies weer manlike skrywers. Veral mans dink ek verkies manlike skrywers. Maar vroue lees manlike skrywers en vroulike skrywers, waar mans verkies eintlik maar hulle ewe knie. Want ek dink hulle verstaan ook nie vroue nie. Soos die manlike skrywers nie hulle vroulike karakters ken nie. En mens kan dit dadelik aan sien, die manier waarop 'n vrou uitgebeeld word. Sy is altyd harder, sy is altyd tougher, sy is altyd sy het altyd, meeste van die tyd, altyd so manlike aspek aan haar. En dit is nie die typiese sterk vrou, soos wat ons skryf oor sterk vrou, soos ek het 'n lang armpie. Ons skryf oor sterk vroue, nie manlike vroue. En ek dink dit is waar daar is definitief 'n aanslagverskil tussen manlike skrywers en vroulike skrywers. In daai opsig, goed, dan etiketeer ons nou maar dan moet hulle ook praat van 'n paneel van manlike skrywers, nie net 'n paneel van vroulike misdaadskrywers. Dankie, dit is baie. Ek het spesifiek die vraag gevra, want julle het aan 'n hele paar ontsettend belangrike goed aangeraak, waarin ek 'n bietjie meer detail wil ingaan. En nou baie dankie dat jy spesifiek doen die kwessie van skuilname. Want ek dink dit is juist iets wat vir my regtig interesseer. Ek bedoel, as jy terug gaan kyk, so ver stel dat blykbaar, ek het nou onlangs gesê, die moderne landewoord se daarso, Chanette Paul, jy weet, as jy van min mense wat so vinnig en so kommersieel kan skryf soos landewoord wees, want daar was ook 'n ander persoon, stel dat blykbaar op nie so bekend is nie, wat meer boeke geskryf het, fiksie as landewoord ooit, wat die hengse klop reeks onder mansname skryf het. En ek wil iemand het ooit van haar geweet eintlik nie, uit Bawies en gaan, en daar is 'n paar ander ook, maar dit is juist wat vir my 'n belangrike vraag was. En ek wil Browning is nou 'n baie goeie voorbeeld van juist dit. Ek gaan 'n twee vrae in een, want julle selfs lekker. So ek gaan weer al, ek gaan dit uitgooi en ek julle moet daaroor praat. En ek gaan jy sê dat die verskil tussen 'n vrouskrywer en 'n vroulike skrywer. Dit is interessant. Ek wil nogal sê dat baie van die karakters wat ek wil spesifiek 'n bietjie daaroor vra, maar ek wil gou net eers gaan kyk na ek gaan begin by Chanette, maar ek gaan so weer terugwerk die kant toe. Maar dit gaan eintlik vir my daaroor dat die temas wat julle dek, en ek wil julle skryf baie verskillend. Dis eintlik wat een van die goed wat vir my interessant is, okay, goed, ons het nou die vroulike skrywers, vroulike skrywers, maar die temas is ontsettend wyd. Die karakters wat julle skep is geweldig wyd. Ek wil eintlik nogal spesifiek gaan kyk na die vroue in julle boeke, en ook die geweld wat plaasvind in julle boeke. Want dit is baie 'n interessante aspek van juist die krimi is vir my dikwels 'n lens, wat jy nou gebruik het, 'n lens om te sien waar die samelewing is, domestic noir, wat nou deesdae so groot is. So ons begin gaan by jou, Chanette, jy het nou 'n mikrofoon. Jou karakter, en ek gaan nou 'n klein bietjie teruggaan, ek wil selfs in Lyra is daar elemente van presies die dit waaroor jy altyd skryf, en ek sê dit altyd, want dit is 'n belangrike tema. As jy Chanette Paul optel, weet jy, daar gaan iets oor die binnekamer gedaan wees. Dit is iets wat so pertinent deel is van waaroor jy skryf, en jy doen dit so goed. Ek dink dit is 'n ongelooflike belangrike deel van die handelsmerk. Dis daai slaapkamer gedaan, as ek dit so kan stel. Jy mag vir my verskil, maar dis net, ek gooi dit uit. En dan wil ek ook natuurlijk, ek wil so klein bietjie teruggaan, en is uit die blou tyd, en 'n paar van die deel van daai, waar jy Judge Richter as 'n karakter geskep het, wat 'n fenomenaal, as jy nog nie Judge Richter gewees het, moet jy al gaan kry. Ek wil wat 'n flamboyante, vroulike karakter, en interessant, sy is vroulik, ek sal nou gaan vroue nie kie oor storm, en so, maar kom ons praat uit. Jojo is flamboyant, sy is bond, sy is weer soos papegaai, sy is definitief nie manlik nie, daar is geen twyfel daaromtrent, geen gender issues daar nie.
Maar dan, sy hou dan so 'n bietjie van mans. Gister was hier 'n gesprek gewees oor tannie Maria, wat uiteindelik in die bed klim, en jy het dit ook uiteindelik reg gekry met nou Jojo, dan nie toch? Omdat het genoemd vir Jojo, kom maar Jojo, kom maar Jojo. Dis nie wat sy nie wou nie. Ek weet, maar praat 'n bietjie met man, dit is jy se punt. Ek wil Jojo spreek kwessies aan, wat al anders is as wat nou weesdaag sal inspreek, as ek dit so kan stel. Vertel vir ons 'n bietjie oor spesifiek, hoekom daar binnekamer geweld vir jou so belangrik is. Want dis groot, ek wil jy doen ander kraai ook, ek wil dit is, uit die buite is 'n fantastiese voorbeeld van, want dit is geweldig wyd, ek wil daar is vraag wat plaasvind, en jy gaan later met Janno praat oor vraag, so ek nie hou. Ek wil al die type goeders is geweldig belangrik, ek wil die VVV's en al die type goeders. Maar die binnenkamer geweld is so ontsettend belangrike deel van jou handelsmerk. Wil jy al iets daar sê? En dan, juist om Jojo, want jy het Gys ook natuurlijk geskep, maar Gys was die useless speurder. Hy is 'n nice ou. Hy het in hulle boek, het is baie meer as 'n laatlaar geleer as wat oor sy speurwerk. Maar vertel my vir ons daar asseblief. Ja, toe Gys eintlik my boeke te binne geval het, ek was baie lui om te gaan kyk hoe speurders werk. Toe maak ek hom maar 'n vrotstudent. Maar ek het daarom toe intussen my navorsing gedoen toe ek agterkom, ek gaan in meer as een boek verskyn. En ja, ek hou daarvan om oor gewone mense te skryf. Ek hou nie daarvan om te probeer om 'n briljante karakter in 'n boek te hê nie, want ek is nie briljant nie. So my mense is doodgewone mense met hulle eie geite en goede en hoe hulle lewe hanteer. En dan kom dinge, hulle dring dinge hulle lewens binne en dit het natuurlik 'n reaksie. So dis vir my eintlik 'n baie natuurlike ding om net te kyk waar is die probleme in iemand se lewe en dan het jy al klaar 'n storie. Ek sit 'n paar karakters by mekaar, elkeen met 'n se probleme, want elke mens het probleme en hoe dit soort van aksie en reaksie het tussen 'n groep mense. Maar Jojo is vir my baie dierbaar want sy kom uit 'n nie white trash agtergrond nie, maar 'n baie beskeie agtergrond. En maar ouers was, haar ma was 'n huisvrou, haar pa was 'n boilermaker as ek reg onthou. En haar broer was 'n shutter op die spoorweë, maar sy was baie slim. Om een of ander rede was sy baie slim. En maar sy is kort en sy is rond en sy is nie vreeslik aantreklik nie. En sy woon op die Van Koekemoer gehad. So sy het op skool regtig swaar gekry. Ek sê ek niks teen Koekemoer nie, maar dit is nou maar 'n van wat hier gespot word as ons nou maar eerlik is. En hoe sy daardeur is, hoe sy in Valk getroud is, dit het nie gewerk nie, hoe sy spyt is dat hulle geskei is, hoe sy gevoel oor toe Valk nou weer getrou het met 'n ander vrou, met Irene, wat alles is wat Jojo nie is, sy kom met 'n reg familie, sy is lank, skraal, mooi, jonger, alles. En dan sit jy nou met Valk en Irene en Jojo en hulle werk saam aan hierdie sake. Want Jojo is nie 'n speurder nie, sy is 'n navorser. Sy het 'n manier om baie goed navorsing te doen en sy het 'n manier om mense aan die praat te kry. Juist omdat sy flamboyante mens is wat 'n mens raak sien, maar nie ag nie. Kry sy dit reg om, en dit is haar triks, sy kan baie goed navorsing doen en sy kan mense dit praat. En so sy is 'n gewone mens, en ek hou daarvan om oor gewone mense met uitsonderlike eienskappe in my boeke te hê. Ja, sy is net vir my 'n vrou wat leef, en my ding met die emosionele mishandeling, dit is byvoorbeeld soos wat Jojo in daai skool was, waar neergesien is, al was sy slim. Dit is 'n tipe sosiale geweld. Dan is daar die huwelike verhoudings waar daar emosionele geweld is. En jy sien nie die blou kolle en die toegeslaagde oog en die skouder uit die potjie uitgeruk is,
by emosionele geweld. Dit is die siel wat die blou bolle opdoen. Dit is die siel wat wonde opdoen. En dit wys nie. En as gevolg van ons patriargale systeem, wat nou so lank, ek dink hopelik dit is nou besig om uit te faseer, maar en mense moet besef, hulle word geweld aangedoen as dit emosionele geweld is. En dit is my belangrik om nie net op fisieke geweld te konsentreer nie, om die waarheid te sê. Ek het nou vir die eerste keer die Bybelbinde uitkom midde, die eerste keer dat ek op fisieke geweld konsentreer. Maar selfs die fisieke geweld word altyd vooraf gegaan deur emosionele geweld. Dit is vir my 'n baie belangrike kwessie om mense te laat verstaan. Lesers, kyk, ek skryf nie vir 'n boodskap, ek skryf 'n storie en om te vermaak. Maar dat die subteks weer eens is, jy mag nie toelaat dat iemand met jou mors en jy hoef nie. En dit is my storie wat ek elke keer vertel. En dit waar. As ek nou spesifiek kyk na jou karakters, ons weet nou van deesdae dit is mense wat, is fantastiese karakters, ek het hulle van boekje na wat ek net gedink, yes! Maar dan bring jy ook mense soos Weerkas en Kobreka en Koekoes mentor en daai mense. En as ek nou spesifiek daarna gaan kyk, jou karakters is juist, ek wil Weerkas is my ongelooflik interessante karakter, hy is manlik, hy is weer die niks en hom uit te nie. Maar dan het jy jou baie sterk nieuwe karakters wat dan ook as vroue saamwerk in hierdie ding. Maar as mens gaan kyk na die manier, die geweld in jou boeke is 'n baie groter prentjie. As mens nou gaan kyk na Laasmoord en Matthys gaan en selfs dit wat hier is aan Bos gebeur in jou tweede boek, daar's tog 'n politieke subtekst. Maar uiteindelik is daar ook geweld teen vroue. Dit begin by Laasmoord is daai ek vergeet altyd naam, Freddie Swart is dit, right? Wat Freddie wat vermoor word. Die storie hier is aan 'n bos, ek wil dit klink soos iets wat mense lees van die koerant lees, so by op vroue wat in 'n pragtige huis bloedig vermoor word en almal vra waarom. Ek wil so kan ons aangaan, daar's tog geweld teen vroue ook. Ek laas ook in die derde boek doen jy 'n interessante ding waar jy dan nog alles van is rooi, kyk die rooi. Sy sal nie reis oor die kop, maar daar's nou weer geweld teen kinders wat ter sprake kom. So, jy kyk eintlik, maar met die politieke lens, nie soos 'n journalist kyk jy na die wêreld, ons het ander journalist ook nie, so vertel ons 'n bietjie hoekom jy oor jou spesifieke karakters voel soos wat jy vir hulle voel en hoekom jy dan die temas kies wat jy kies, want dit is my lekker om op jou nou direk na Chanette te laat praat, omdat daar's geweldig baie inkomste en geweldig verskil. Ek wil in die sin van hoe jy na die wêreld kyk, is baie interessant. Ja, weet jy, om aan te sluit by Chanette, ek dink 3/4 van die misdaad in Suid-Afrika is domestic violence. Jy weet die gemiddelde misdaad statistiek is eintlik, jy weet die misdaad in die land is eintlik nogal taamlik banaal. Die ook groot meerderheid is 'n geval van naslag op pa en vaslag op ma. Maar meer naslag op pa in die opsig dat andersom, ekskuus tog. Ek dink dit is 'n nuwejaarsgees. Dit is 'n nuwejaarsgees, nee. Maaslaan vir pa, paaslaan vir ma, almal slaap mekaar want dit is nuwejaar. Ekskuus ek het heeltemal my punt af. Die meeste van die geweld in ons land is teen vroue. Ek dink in misdaadverhale, as ek net gou kan gaan haal by die domestic, maar is die meeste van die geweld wat gepleeg word, is teen vroue, want ek dink dit is die brose element wat die spanning verhoog. Jy weet dit kinders en vroue en klein bokkies met groot oë en onskuldiger, hoe interessanter.
Maar in my geval is dit ek begin by 'n ding wat my interesseer. Dit is waar dit vir my begin, 'n verhaal begin. En in die geval van plaasmoord, het ek begin skryf daaraan in die tyd toe dit 'n baie groot fenomeen was in die media. Dit het eers daar, dit begin terugsak, dit is nie meer, jy weet daar gebeur is baie plaasmoorde wat omtrent nie eers die koerante haal nie. Jy weet dit het so alledaags geword op 'n manier. Maar dit was, in die stadium was dit baie groot en dit het my geïnteresseerd en ek was nuuskierig daarna om meer daarvan weet en dit is vir my 'n manier dan om daar persoonlike nuuskierigheid te bevredig. Grondkwessies, allerlei sulke soort van goed, geweld teen kinders, vir my is die grootste geweld in ons, die Suid-Afrikaanse samelewing wat teen kinders gepleeg word, is verwaarlosing. Die manier waarop ons kinders regtig wel verwaarloos, dit is vir my ook 'n geweld. En dit kom ook weer terug by die domestiek, maar dit lê op 'n minder fisieke harde vlak. Dit is meer onder die oppervlak en dit is baie moeiliker om vas te vang en te definieer as geweld. Dit is meer subtiele vorm daarvan. Vaders het dit vir my gegaan oor mans en oor die verskriklike groot moeilikheid waar ons mans is. Ons mans is 'n moeilikheid. Ek het begin met my navorsing vanuit die standpunt van wat gaan aan. Hoekom is hulle so gewelddadig? Hoekom is die geweld so hoog teen vroue, teen die weerloses? Wat is fout met hulle? Daar moet sielkundig daar ergens 'n reuse fout in ons samelewing wees. En dit is wat my gedryf het na die navorsing daaroor. Ek wou alle aspekte daarvan ek as persoon wou ek beter verstaan. En dan is dit 'n heerlike manier om vir my om dan 'n storie daar rondom te skep. En met Duitsland was dit min of meer dieselfde. Dit het begin by die taaldebat snaaks genoeg, wat ek begin wonder het oor wat gebeur met 'n gemeenskap en met 'n kulturele groep as sy taal verdwyn. En natuurlik is in ons land is Afrikaans die eerste taal wat bedreig is nie. Dit is maar die laaste verskynsel daarvan, soveel van die San en die Namatale het al verdwyn in die land. En dit was my vertrekpunt gewees. So, dit is miskien die journalist in my, maar dit is meer wat my stories dryf, en dan vind ek die karakters wat vir my die beste die stories sal vooruitdra, en die spanning en die verhaal vertel. En ek kies dit nie soseer volgens die gender nie. Vir my is dit nie eens 'n kwessie van ek moet 50% vroue en mans hê. Dit kom nie by my op nie. Dit gaan oor wat is die mees interessante karakter wat my verhaal kan voortdryf. Jou geval het jy 'n storm geskep wat 'n baie interessante karakter is. Ek gaan toch jou vraag op taak lewe, is hy 'n vroulike speurder of 'n vrouspeurder? Want ek sien haar 'n bietjie as so half as die vroulike teenpool van Cassie Kasselman. Ek wil die eerste boek is 'n pers tekkies wat sy dra, die tweede boek is 'n rooi tekkies wat sy kry in Londen uit. Dis pragtig. Ja, dis wonderlik. Maar wat so baie interessant is dat ek wil dit is onder die oppervlakte het jy ook die verkom allerhande interessante subtekste in daai gemeenskap wat jy het geskets. Ek wil begin met die permanentstripperry en die begin, dit is eintlik dis die mens moet nie eintlik die storie weg nie, die boek word is. En die tweede is makliker om te sê waaroor dit gaan, want dit gaan uiteindelik oor die hele blogosfeer en dis eintlik 'n baie glitzy omgewing, maar jy bring dit weer af na vorm toe wat uiteindelik daar so sit. Ek wil die net roos, as jy ooit 'n open instrument wil lees, dan het gifbeker is waarskynlik een van die gruisamste en grootste wat jy kan kry. Dis afgryslik, fantasties, koop dit. Maar uiteindelik is dit presies,
uiteindelik dat jy gebruik juist daai glitsie wêreld en jy vat dit iets wat jy net nou genoem die normale mense word ingebruik. Voor mense so spyker in die eerste boek, so dis baie normale mense, whatever, dit mag beteken. Maar vertel ons 'n bietjie oor Storm, hoekom jy haar geskep het. Jy paar haar met Moerdijk, wat na haar seker nou wat is, maar jy bring ook uiteindelik, Storm is ook 'n bruin karakter, en dan dat jy bring allerhande spannings goed in, sonder om dit noodwendig ver te maak. Dis wat dit so interessant maak. Jy moet, as jy dit begin lees, maar dit word nie gesê, ons gaan nou hier oor die weergrens of oor vroue praat of wat ook al. En so ek sê, die geweld teen vroue dis geweld teen die samelewing eintlik so. Ek wil dit as 'n vrou, maar ja, sies. Whatever. Dis baie interessant. Wil jy daar kommentaar gee? Juist Storm vir my 'n belangrike karakter. Moerdijk is my heel belangrike karakter. En dan die manier waarop jy kies watter soort geweld of watter krimies jy dan watter manier jy met jy gaan doen. So dan ek albei baie lekker stories. En dankie Izak. Ja, die derde boek dra Storm wit tekkies. Ja, dis ek voel bietjie soos Karin, ek het nou seker vreeslike issues wat my dryf nie. Ek kies 'n tema aan die begin, maar dan skep ek karakters wat die storie eintlik vertel. Jy weet, so ek gaan sit nie noodwendig en dink, jy weet, is dit nou 'n man of is dit 'n vrou of is dit wat ook al dit is nie. Dit is wat die storie eintlik skep sekere karakters en die karakters skep die storie. Dit is dit sin naam. Maar Storm, omdat sy bruin is, was dit vir my belangrik om dit moontlik vir my te maak om oor haar te skryf, soos sy het in 'n wit gesin groot geword. As mense nou, jy weet, sulke skeidslyne met maak spesifiek, sy haar pa is bruin, sy weet nie wie hy is nie, haar ma is wit. Hulle het 'n verhouding gehad, jy weet, in die begin van die apartheidsera, en hy het dan uitgevlug en sy het sy het Storm gehad, die ma. En haar ma het sy identiteit lank vir haar geheim gehou. So in die eerste boek is dit nog wel 'n groot issue vir haar, is wie is haar pa, jy weet, en dit skep in die tweede boek ook nog steeds 'n soort van 'n identiteitsprobleem daar, maar dit is dan die karakter wat dit eintlik dryf, daai ding. En dan het Storm het dan, soos wat dit was gebeur met jou speurder, wat jou hoofkarakter is, het maar probleme, en soos sy probleme uit haar verlede uit, met haar nuwe polisiehoof, dit is een Gifbeker spesifiek, daar nuwe polisiehoof in Manus, waar die boek afspeel, en daai geskiedenis, jy weet, word vertel, deur die loop van die boek, in die vorm van terugflitse, maar dit is 'n baie klein onderafdeling van die boek. So, wat gebeur het in Gifbeker spesifiek, was dat ek wou kos as 'n tema gebruik, en toe ek by restaurante uitgekom, want ek het in nou stadium 'n restaurant, wil ek skryf om eintlik nog steeds, maar baie dan en van, restaurant rubriek geskryf vir Eat Out, die restaurant gids, met die naam van Accidental Foodie, en anale greefse toevallig in die gehoor, en sy die titel aan Accidental Foodie uitgedink. En dit is 'n baie toepaslike titel op my, want ek kon nie reis kook toe ek weet so van op my eie begin te begin het. Ek het my ma was huishoudkundeonderwyseres en ek was die dogter wat nooit in die kombuis gewees het nie. So nie baie vroulik nie, om baie vroulik. Nee, dat kos is, dat is meer man chefs as vroue chefs. Maar in elk geval, so ek wou, dit het toe gebeur dat ek gedink het maar 'n storie wat in 'n restaurant afspeel gaan werk. En toe die ander ding was, om nou meer by 'n soort van 'n issue uit te kom, was die kwessie van chefs wat sulke celebrities geword het. Jy weet, sê dat Jamie Oliver en die knappe celebrity om elke en draai uit. En wat doen dit? Wat doen daai celebrity ding aan jou as 'n persoon? En dit is 'n subtema in Gifbeker eintlik, maar dit is eintlik so vir my op 'n skinkbord geskenk. Ek het uitgedink nie, dit is maar die karakter van chef Swalo in die restaurant die eerste dood plaasvind, of die eerste moord plaasvind.
wat is wat op die eerste bladsy beskryf word en dit is nie gruisam nie, dit is net grillerig. Alles spijt. En so baie snaaks. Baie snaaks. En daar is mense wat sê, verwys jy na 'n spesifieke lewendige mens wat 'n baie omstrede blogger is in die Suid-Afrikaanse restaurantbedryf. En die antwoord is ja en nee. Of ja nee. Nee, shoot, is my min of meer te praat. Ek het pas my derde boek klaar gemaak, so dit sit in my kop en dieselfde issues, jy weet of nou nie opsy, maar daar is sekere temas wat weer uitkom, storm, wat is dit met hierdie keer storm se probleem is en so aan. Maar ja, ek dink, ek weet nie, wat moet ek nog sê? Bettina Wyngaard is 'n baie interessante karakter. Wel is interessant, sy is gay, wat natuurlijk iets is wat nie baie in ons speurromans nog opgetel is. Fantastische karakter, ek is mal oor haar priester, haar partner, beautiful karakter. En dan is het wel interessant, ek wil jou, as ons nou kyk, as ons nou terug aan 'n vuilspel toe, ek wil daar begin het by die woord op 'n prostituut, ek wil dit basis. En dan is dis eintlik die belangrike ding, ja, dis die punt, ja, dis die punt, sy, mens dink, dit is, ja. En dan uiteindelik, dit is met ander woorde presies dit, jy, maar die punt is net van daarop eskadeer jy uiteindelik, ek wil, jou tweede boek het al baie weier gekyk, na spesifiek dan nou, seks, slavernij, as ek so wat stel. En die derde boek, ek wil nie goed, ek wil, dis net dat, kyk, Bodycam is ongelooflik oor gedaai, en alle resultate het so my recht begin het doodgemaak. Maar dit is net baie interessant hoe jou ek wil beide Nikkie se speurwerk, dit eskadeer ook soos wat sy met al die nuwe mense begin saamwerk. En dan ook hoe jy eintlik vanuit 'n relatief klein dorpse bestaan en ek wil in Vroueskrywers gaan dit nog baie sies oor die gemeenskap en presies dit, ek wil mense sê ek is 'n prostituut, maar ek kom later agter dit was meer as dit. Maar ook hoe die gemeenskap in 'n kwaad word en ek wil deel van Vroueskrywers is van die storie weggee, maar as juist dat die gemeenskap kwaad word en dat vigilanties word. Ek wil dis deel van, dis 'n baie belangrike subtekst. En so ek sê dan eskaleer dit amper na die wêreldgehoor. Ek wil jou hierdie laaste boek vir jou is regtig 'n wêreldboek. Vir jou dan totaal Nikkie as speurder, maar dan ook Nikkie as wat eskaleer van 'n klein dorp bestaan na hierdie wêreldboek weer amper. Die temas bly daar, maar jy doen dit op so 'n ander manier, dis net wat ek neerkom. Ek dink met die eerste boek, met Vroueskrywers, ek nog my voete probeer vind, in die speurwereld. Kyk, ek het in my vorige lewe, was ek 'n litigasieprokureur, ek het altyd vir die verdediging opgetree, so die dokter ken. So ek het die speurders van daai kant af gesê. En om uit die speurders se oogpunt 'n positiewe en onthou vir 'n verdedigingsprokureur is dit altyd 'n negatiewe ervaring met 'n speurder te kry. Om het positief te skryf, om 'n positiewe karakter te skryf. Ek was met Vroueskrywers nog besig om my voete te vind. En om Nikkie as 'n karakter te skep. Daar was 'n klompie ander goeders, daar was, soos ek het lang gedink oor moet ek 'n game maak. En toe ek besluit om dit te doen, was dit natuurlik logies. Op daai stadium was ek besig om in die kerk te werk met gay priesters. En die hele kwessie van human sexuality. So om te stuur het ek besluit, okay, partner met 'n priester is. Sy is 'n wonderlike karakter, sy word goed mee. Ja. Maar Nikkie word gekonfronteer met goed. Elke keer word sy gekonfronteer met groter en groter goed. En sy moet aanpas daarbij. En dit was my lekker. En die volgende boek Lokval gaan nog groter. So Nikkie word gekonfronteer met goed en sy groei deur die goed waarmee sy gekonfronteer word. En die mense deur wie sy omring word. En vir my was dit veral met jag, dit was lekker die karakters wat sy rondom my kry. Henk is vir my 'n amazing karakter. Niemand vra ooit oor Henk nie. Maar Lekkie is nice, Henk is nice. In Lokval gaan baie goed. Maar die vroulike karakters
spesifiek. Is my lekker karakters gewees om te skryf. En hoe Nikkie in interaksie gaan met hulle almal. Maak van haar, dink ek, in baie opsigte 'n beter speler en konfronteer of forceer haar om goed te doen wat sy miskien andersins nie sou doen nie, op maniere wat sy dit miskien andersins nie sou doen. En om daai verhoudinge te ontgin, dit was vir my lekker. Die feit dat dit elke keer groter verhoog is waarop sy speel is amper per ongeluk. Nie per ongeluk, obviously lekker in die plan, maar dit gaan uiteindelik eintlik maar oor die verhouding tussen die mense eerder as hoe hy dit afspeel of hoe groot dit afspeel.